Hey julle, dis Lee so. Soos ek beloof het, ek vandag hierdie custom video vir julle gemaak om te wys miskien 'n paar tips en tricks wanneer julle 'n website stig, dat julle seker maak julle het 'n online presence so goed as moontlik en al die nodige traffic kan kry. So ek het na twee voorbeelde gekyk. Hierdie is so van meer van 'n family en 'n couple tipe shoot website wat ek op Google gekry het. En dan die ander wat ek gekyk het nou was weer na wedding photography, wat ook nog groot is. Eerste wat ek wil deur gaan is of course die layout. So wat daar naast is die bokant kan jy baie vinnig informasie oor die tipe shoot sien. En dit is baie belangrik. So jy kan baie vinnig kom by die section wat jy actually by wil uitkom. En ook baie belangrik dat jy vinnig by die contact me etc. kan kom en potentially 'n photoshoot kan boek basis. Nou die belangrike ding hierso is website content, reg. Op jou homepage jy kan sien relatief veel content nie. Hulle het seker so 200-300 woorde se content. Google recommended dat jy ten minste 1500 woorde content het op jou homepage. En die rede daarvoor is dat Google gaan uit en hulle probeer die verskillende websites crawl en index en basies wat hulle doen is hulle probeer die nodige keywords extract van die bladsye sodat hulle in die Google search engine kan insit. Nou as er nie genoeg content is nie, kan hulle dit of course nie maklik doen nie. So as jy ten minste 1500 woorde content op jou homepage het, dan maak jy hulle job baie makliker. So 'n manier waar jy hulle kan uitbied. En jy kan sien jou kompetisie op die wedding kant, baie soortgelyk, baie mooi foto's en of course die foto's is baie belangrik, maar hulle het ook nie genoeg content regtig nie. So iets om in gedagte te hou. Volgende ding wat ek wil oorgaan is oor die actual Google search results. So as jy nou insit wedding photography of couple photography, gewoonlik die eerste ding wat opkom is jou Google Ads. Dat is gewoonlik 3 of 4 en dit is gewoonlik die ads wat mense vir betaal om hulle besigheid te bemark basis. Jy kry baie vinnige traffic na hierdie goed toe wat baie nice is, maar jy moet onthou dat jy of course betaal om hierdie links hierbo te hê. So elke keer as iemand hierop gaan klik, wat ek nie nou gaan doen nie, want ek is nie ek gaan nie kwaai ou wees nie. Maar elke keer as iemand hierop klik, dan gaan daai mense basis betaal vir daai klik. So baie nice om dit te hê, maar of course jy betaal weer langtermyn vir al van daai kliks. Die tweede deel is die Google Map listing, dis hierdie deel hierso, en dit wys vir al die local besighede in die area. En dis baie nice want dit is reg bo prime real estate en jy kan baie maklik telefoonnommers en die website sien van die mense. Statistiek wys actually dat tussen 30 en 40% van al die traffic wat vir hierdie search gaan actually op een van hierdie links klik. So baie belangrik om actually vertoon te word. So hoe kan jy nou actually hier in die top 3 kom? Waar jy moet basies jou nommer citations vermeerder. En al wat 'n citation is regtig 'n kombinasie van jou company naam, jou kontaknommer en jou fisiese adres. So as jy nou daai kombinasie by verskillende directories kan lys, soos jy kan dink aan Gumtrees, Yellow Pages, jy weet daai tipe goed. Hoe meer jy het, hoe beter, dan sal jy eventually in die top 3 basis beland. Of course, as jy goeie Google reviews het, dan gaan jy of course op baie hoër geplaas word. Dan die derde ding wat ek wil deurgaan is die organic search result. So dit is wat Google sien is die mees relevant vir wat jy ingetik het met die search. So ook baie belangrik in die top 3 te wees, want statistics weer eens wys dat 29% van mense klik op die eerste link, 15% op die tweede link, 10% op die derde link, en dit is actually minder as 9% van die mense wat na die eerste bladsy gaan. So baie belangrik om in hierdie eerste 3 posisies te wees hierso, want die meeste van die traffic sal actually op hierdie links klik basis. So hoe kom jy in hierdie top 3 posisies waar ek so veel wys? Ek gebruik 'n tool met die naam van Ahrefs, en basis wat dit vir my toelaat is om 'n website in te sit, soos een van jou kompetisies hierso, en dit spoeg uit so 'n hele paar nommers hier vir jou. En dit is die nommers wat Google sal gebruik om actually jou website te rank basis. Nou die eerste een, die UR, is die trust rating, so dit is hoeveel Google die website trust. So uit 100 is, hulle sit by 35. Die DR is die strength rating, dis hoeveel Google die dink hoe sterk die website is basis. En dan jou backlinks en referring domains is belangrik, want dis wat gaan bepaal as jy nou hoog op in die lys van die organic search results gaan wees. En jy wil hierdie nommers so hoog as moontlik hê, maar ook goeie quality. Nie al die backlinks is dieselfde kwaliteit nie. Nou al wat 'n backlink is basies is 'n link van 'n ander website na joune toe. So is basies 'n shout-out van daai website na joune toe. En die referring domain is basies daai website wat na jou toe point, na jou website toe point. So hoe hoër die nommer hoe beter.
Jy kan sien met hierdie mense, hierdie is die wedding photographers, hulle kry 204 mense 'n maand wat actually na hulle website toe kom, so baie potentiële kliënte wat hulle kan boek. En die keywords is 74 wat hulle opdra van die website af, en dis ook gesê dat die content is baie belangrik, want dis die keywords wat Google gaan gebruik in hulle searching basis. Nou, as ek kyk na wat daai keywords is basis, jy sal sien troufotograaf in Limburg, daar's 150 mense per maand wat actually daarvoor search, en soos ek sê, meeste van daai traffic gaan actually na hierdie kompetisie se website toe. So baie belangrik om Dutch en Engels, of course, hierdie keywords te target, want dan kan jy actually daai mense kry na jou website toe kom. Selfs met wedding photographer, 250 mense 'n maand, bruidsfotograaf in Limburg, 200 mense 'n maand, en etc. Interessant ek gesien het, is jy het jou boudoir shoots ook so, 900 mense, boudoir photoshoot, 6200. So, as jy jou industrie bietjie wil expand, dan is daar baie ander potential besighede wat jy kan target ook. En dis nie net op weddings nie reg, ek het nou gekyk op die couples een ook, en jy kan sien, hulle kry ook so 71 mense 'n maand wat aan hulle website toe kom. Hulle is nie so sterk as die ander website nie, maar selfs op 'n swakker website kry jy nog 'n lekker baie traffic hierso. En as jy 'n bietjie kyk na hulle keywords hierso wat hulle weer target, en dat hierso, jy het jou newborn shoots wat 200 mense 'n maand is, jy het maternity shoots wat so 200 is, so baie traffic wat jy ook kan target met daai keywords. So in summary, ek wil net sê dat as jy nou jou website create, maak seker jy het genoeg content op jou homepage van die website, so 1500 woorde as jy kan, met die regte keywords, so dat Google kan vind en vir jou kan rank. As jy op die Google Map listing wil kom, maak seker jy increase your number of citations, so jy might op die directory, so jy top 3 posisies kan kom. En dan laastens, as jy op die organic search results gevind wil word, maak seker dat jy jou nommer backlinks en referring domains so hoog as moontlik kan kry met goeie quality. Laat asseblief weet as jy enige vrae het wat ek mee kan uithelp. Ek sal of course uithelp waar ek kan. En ek hoop julle het 'n lekker dag. Bye.